Dit net die gevoel kry. Ja. So staan, kry jy gevoel op al twee voete, kry jy propriosepsie reg, dat jy kan voel waar jy is, okay. En dan begin jy loop. Klein trekkie. Ek gaan verby met die... Mag hy spiere styf, lok hy been as jy oorgaan. Daar is hy. Ongelooflik. Daar is hy, mooi. Verby met die linkervoet. Daar is hy. Daar is hy. Baie beter. Ongelooflik. Klein trekkie rechts en verby met die linkervoet. Daar is hy. Beautiful, beautiful. Okay. Is alsof jy dit al nooit nie gedoen het nie. Anna-Marie, dis awesome. Ek kan so veel. Het voel nog als nice, waar daarom. Dit lekker. Dit lekker. Okay, wonderlijk. Jy gaan dit vandag ons